Hierdie gaan hom lekker maak. Dit gaan baie lekker wees. Jou gunsteling. Ja, genau, dat moet dat doen. Ja, dit is onnodig. Dit sal hom lekker gemaak het. Ja. Lekker. Is die bak al weer te Hy sal weet ek lê. Ek wil hom nie te veel knie nie. Nee, hy moet so dig wees soos 'n meatball nie. Ja. Oeh. Nee, los hom dan. Want ek gaan hom kry. As hy. Al die offcuts. Ja, van hulle is nie regtig offcuts nie. Ek het seker gemaak ons braai nie net bene nie. My mond water. Dit is deel van die resep. Absoluut. Dat is één. Oh shit. Wat is het? Pak het weer.
Why is it Paul? You don't have to ask me twice. Oh my goodness. Maar dat ruikt heerlijk. Oh, hele lekker crispy flavor bits. Hierdie gaan nou 'n gravy wees, hoor. Dit is nou een mooi blauw. Dit ruik sommer soos my jong dae hier. Al die heerlijke skaapgeur is in daai gravy. Sien heeltemal op 'n bord.
Dit lyk pragtig. Heerlijke frikkadelle. Oh my goodness, ek weet nie. Oh my goodness. Nee, eet jy gerus eers asseblief. Ek gaan. Oh my goodness. Kyk, 'n frikkadel moet nie soos 'n meatball so dens is nie, wanneer jy hom druk met hy mooi kan breek. Kyk, daai lekker stukkie skaapvet daar binne. Ooh. Sjoe. Kyk. Ek het hom al beplan vir 'n tydjie en ek het gehoop ek kry hom reg, want dit is 'n ikoniese maaltyd in ons kultuur, né? Ja. En ek wil hom nie net sommer op 'n japtrap maak nie. Ek wil hom spesiaal gemaak het. En werklik daai bietjie skaapvleis, né, met die skaapvetjie tussenin, né. Heel. Jessie. Maar jy kon ruik, ons maak frikkadelle. Ja. As jy daai deksel in die sous van ruik jy daai kenmerkende frikkadel reuk. Weet jy? Soos wat ruik dit? Dit ruik soos toe jy klein was en jy by ouma gaan kuier. Ja, ouma se huis. Ouma se huis. Wel, dit is my 'n verskriklike groot kompliment. Sjoe. En daai bietjie appelkoeskonfyt. Weet jy wat, nee? Die ou mense het ons geglo met hulle appelkoeskonfyt Alles. saam met vleis. As jy 'n varkboutjie het, smeer hom appelkoeskonfyt. As jy varkchoppies het, appelkoeskonfyt of chutney. Ja. Ek is baie happy. Regtig, ek is. Hy skaap. Sjoe. En kyk, tradisioneel moet hy eintlik maar 'n bietjie meer brood inkry. Ja. Want 'n frikkadelle is 'n randrekker resep. So jy is gemaak om die vleis bietjie te rek, baie te rek. Kyk net hoe lekker sappig is hy nog daar. Die timie, die naaltjies, die wonderpeper. Skaap. Die skaap is die ster saam met hom, hoor. En die eie is gaar. Hierdie is van my gunsteling kos. Mash met ertjies in en dan 'n vleisie en 'n sousie by. Ja. En weet jy hoe akelig is dit as ek dan moet eet en dit dan is vol eie. rou girtsende eie. Dis akelig. Maar hierdie is baie dankie. Hierdie is nou my gunsteling. Jy het dit so naby gemaak aan wat 'n ouma se kos bring. Ek is baie bly. Ek is regtig baie bly. My onderste stukkie het so lekker Crispy. crispy gebak in die pan. Maar weet jy wat? As my ouma dit vir ons bedien het sy vir ons 'n slaai saam bedien vir die kinders. Blaarslaai met marshmallows. Regtig, want ons mag nie sweeties gekry het nie voordat ons geëet het nie. Dan het sy die marshmallows met die blaarslaai opgesit en dan vir my oupa gesê, dis slaai. Ja. Ja, ons het nie die slaaiblare geëet nie. Ouma het gekom met 'n plan met kleinkinders. En dit is wonderlik. Oh, dankie. Dankie. So kobbanaas. Dankie. Okay, bly nou daar, hè. Ek maak nie die einde.
Sjoei! Ek koor daai konfyt weer. Okay. Nou moet ons gaan. Anders gaan nie. Nou moet ons gaan, anders gaan die ander mense niks kry nie. Ekskuus die wind waai, ek kan jou nie hoor nie. Hierdie is nostalgies lekker. Ek is baie bly. Ek het skoon trane. Ek is baie bly. Hierdie laat 'n ou verlang na die dae waar die neefies en niggies saam gespeel het. En jy nie ge-worry het oor 'n huispaaiement of 'n bakkie paaiement of niks nie. Ja. Net lekker saam gespeel met blokkies in ouma se sitkamer. Lekker. En die kos is reg. Kos is reg. Baie dankie. Baie dankie. Kom ons gaan. Okay. Bye.